Welkom weer eens hier in die Kragdag Ateljee, Annemarie Bremner wat gesels. Ja, lekker opwindende nuus hier vandag. Een van die uitstallers by Kragdag is Lithium Batteries South Africa. Andries Loots gaan van ons meer vertel oor al hulle plaaslike dinge wat hulle doen en die plaaslike talent wat julle ook kan kom besoek hier by Kragdag. By hulle stalletjie gaan julle onder andere nie net hulle batterye sien nie, maar ook Bobby van Jaarsveld. Maar Andries, dit was my interessant om te hoor dat mense wel nog plaaslik iets bou. Vertel ons meer. Ja, ons gesels lekker hier met Andries Loots van Lithium Batteries South Africa. Nou Andries, wat my beïndruk het toe ek nou so 'n bietjie meer agtergrondnavorsing oor julle gedoen het, is dat julle bou inderwaarheid self batterye. Hoekom so? Ja, so ons bou self die battery. Ons stel self die battery bymekaar. Kyk, ons kan produkte invoer. Ons kan 'n klaar saamgestelde battery invoer en ons kan hom herverkoop. Die probleem daar kom in met die kwaliteit van die vervaardiging van begin af. Om seker te maak dat al jou stappe mooi nagekom is, seker te maak alle koneksies is ordentlik gedoen en seker te maak dat die regte produkte gebruik word in elke produk as jy hom saamstel. So ja, dis hoekom ons besluit het om dit self te doen. Kyk, ons bring baie van ons komponente bring ons in van oorsee af en dan stel ons self die battery aan mekaar hierso. So wat dit ons toelaat om te doen is teenoor van die kompeterende name is ons kan eintlik 'n battery, sê daar's ietsie fout met 'n sel of 'n komponent binne in die battery, dan kan 'n kliënt hom na ons bring, ons maak hom oop, ons herstel dit terwyl hulle sit en wag en 'n koffie drink en hulle vat die battery en daar ry hulle weer. Teenoor van die ander make waar jy om en by op die oomblik die standaard is so 6 tot 8 weke se wagtydperk vir herstelwerk. So baie mense beskou batterye eintlik as die ding wat hulle die meeste potjie as dit kom by sonkrag. Want dis duur en na ruk moet jy dit weer vervang. Hoe voorsien julle griepad vorentoe? So batterye kan baie modulêr wees in terme van hoe jy jou stelsel in mekaar sit. So wat ons beoog het om te doen van dag een af is, ons het ons batterye so saamgestel dat of jy 'n battery nou, as jy nou 10 kWh se krag benodig, kan jy 10 kWh opsit. As jy dan later nog 5 kWh of nog 6 of nog 12 wil bysit, kan jy dit bysit by jou huidige stelsel. So jy hoef nie van dag een af alles op een slag te doen nie en soos wat die begroting toelaat, soos wat die behoefte groei, kan jy byskakel by jou stelsel. So 'n mens kan ook by julle bestel die grootte battery wat hy wil hê wat inpas in sy stelsel. So afhangend van wat ons van die reeks wat ons doen, ja, so ons het verskillende grootte. Ons het voorheen al 'n 6 kWh byvoorbeeld gehad en nou doen ons die standaard 5.3 kWh en ook die 10.6 kWh, maar met baie ander name daar buite, as jy 4 jaar terug 'n battery gekoop het by hulle, jy kan nie môre weer 'n battery by hulle koop en hom bysit by daai ou ene nie. Jy moet twee van dieselfde bymekaar sit. Maar met ons kan jy twee verskillendes, of jy dit nou 4 jaar terug by ons gekoop het en of jy dit nou môre by ons koop en of vandag by ons koop, jy kan dit bymekaar sit en jou stelsel so groei. En dis die voordeel van plaaslike vervaardiging. Korrek, ja. So ons maak seker dat jy nie hoef te sukkel vorentoe. Ons verstaan die mark, ons verstaan die behoefte, ons verstaan die mens wat dit koop. Ons self het sonstelsels by ons huise natuurlik in ons land. So ons is een van die verbruikers ook van die produk. So ons weet wat belangrik is. Nou wie is tipies julle kliënte en wie wil julle graag bereik hier by Kragdag? So ons tipiese kliënte is meer jou installeerders, jou verspreiders en hier en daar eindkliënte, maar ons grootste fokus is maar by ons installeerders. Om seker te maak dat ons daar is om hulle te ondersteun om hulle kliëntemark te voorsien met die regte produk asook teen die regte prys. Want prys is natuurlik redelik belangrik. Ja. Help nie jy betaal letterlik 'n plaas se prys aan 'n battery, wanneer die ingevoerde produkte baie goedkoper is nie. So ons maak seker om 'n goeie gehalte produk teen die regte prys teen die regte tyd te gee. Nou hier by Kragdag gaan daar natuurlik heelwat installeerders en ander sonkragmaatskappye wees en natuurlik ook boere, nê, want ek dink hulle is natuurlik groot ouens wat krag gebruik en batterykrag nodig het. Ja, natuurlik. En dit is tipies ons kliëntemark is daardie ouens wat dan kan teruggaan na sy installeerder toe en sê, luister, ek wil graag daai battery hê. Ek het hulle gesien, hierdie is wat ek op soek is na, dis die tipe diens, tipe mense, tipe produk wat ek na kyk teen die regte prys en ek soek daardie produk. So dit laat toe dat die eindverbruiker as ook die installeerder ons produk leer ken. Ons is nou al 'n paar jaar in die mark en ons voel ons is redelik getroud in die mark en dit laat hulle toe om te voel ek soek hierdie battery. Nou so van plaaslik gepraat. Jy het ook 'n bietjie plaaslike talent wat kom gesig wys en hopelik ook 'n bietjie stem laat klink hier by julle stalletjie. Praat jy nou van my of van Bobby van Jaarsveld? Ek het nog nie hoor sing nie. Maar ja, vertel ons van Bobby. Ja, kyk, ons het so 'n bietjie terug het ek vir ons installasie gaan doen daarso, ons het afgegaan, ons installasie vir hom gaan doen, twee van ons batterye vir hom daar geïnstalleer. Ons 10.6 kWh. As jy bietjie op sy Facebook gaan en op sy Instagram en so, sal jy sien hoe hy lekker spog met sy stelsel. Ek is nie seker hoekom nie, maar hy voel elke keer as hy op die dak moet klim moet hy sy hemp uittrek. Ons gee nie om nie. Ek glo julle doen nie. So ja, hy gaan verseker daarso wees. So daardie Saterdag gaan hy van die oggend 9uur tot so 1uur toe, gaan hy bietjie by ons kuier by ons stalletjie, bietjie mense ontmoet en groet. En of hy gaan sing, gaan ek nou nie vir jou kan beloof nie. Ag, ek is seker die mense van Kragdag sal vir ons 'n liedjie speel vir hom. Ek is seker daar sal 'n paar per ongeluk 'n paar Bobby van Jaarsveld liedjies speel in daai tyd. Ja, ons sê baie dankie aan Andries Loots wat kom kuier het in die Kragdag Ateljee en maak seker julle gaan besoek hulle stalletjie. Alright, 100% dankie. En dit dan Andries Loots van Lithium Batteries South Africa. En onthou om te gaan kyk na die plaaslike talent by hulle stalletjie.